watlik goeie naand by ons agste lesing van die 10 dae van gebed. Uh ek lees in die boek die groot stryd dat die engele wat by die Efraatrivier gebind is in die boek Openbaring losgelaat is en dat baie in aardse dinge oor die wêreld gaan kom in die laaste dae. Geliefdes, soos wat die engele van die Here besig is om die wêreld klaar te maak saam met die gelowiges van God se kerk wat by hulle aangesluit het dat die magte van Satan besig om die wêreld foto berei vir die slot en hele. En ons moet die Here bid om ons in hierdie tyd spesiale beskerming te gee want Satan het beheer oor die dinge van die natuur en hy kry geleidelik meer en meer beheer oor die dinge soos die ekonomie, soos die gesondheid, soos die politiek en die godsdienst van die wêreld. Mag die Here vir u sien dit in hierdie tyd, u nie sou agterbly nie. Kom ons bid saam. Liewe broeders en gesusters, terwyl ons weer eens ons gedagtes wil gaande maak en onsself afsonder van die wêreld om 'n tydjie hier lank by U te kommunikeer en met U gemeenskap te hê. He. Is dit my gebed dat die Heilige Gees ons gedagtes sal beïnvloed en beïndruk sodat ons die regte gevolgtrekking sal maak en nie soos die wêreld wiere die, die krag van dwaalings sal ontvang om die leënte glo nie. Padat die Heilige Gees en die latrein vir ons sal bemagtig om te verstaan en uit te gaan en te gaan werk om die wêreld te waarsku. Seën ons nou in Jesus naam. Amen. <coughs> ons is by dag nommer 8, die drie engele boodskap of die drie engele oproep tot gebed is die tema van die 10 dae weer eens. Ons is by 12 Januarie in die val van Babelon en gebed. Ons beweeg nou in die dieperre dinge van die boek Openbaring in soos u kan agterkom. Ons het gevoeder deur 7 dae en dit is my gebed het in daardie 7 dae daar, da, daar werklik waar 'n betrokkeheid by die dinge van God was, 'n bewuswording van dit wat vir ons as plig voor ons lê en wat ons moet doen in hierdie tyd. Dat ons verhouding met die Here uh maksimaal besig is om te groei en toenemend uh so toe word dat ons ten volle onder die beheersing van God kan kom. Kom ons gaan in die wat skep en die drie engele oproep op gebed ek lees vir openbaring 18 vers 1 en 21 van my tekste wat ek dikwels aanhaal wanneer ek oproep op mense wil maak en na hierdie dinge het ek 'n engel sien neerdal uit die hemel met groot mag en die aarde is verlig deur sy heerlikheid en hy het met 'n groot stem kragtig uitgeroep en gesê geval geval het die groot babilon dud het geworde woonplek van duiwels en 'n versamelplek van allerlei ondeurgeeste en 'n versamelplek van allerlei onrein en haatlike voels. Dis jammer dat die teks hierso stop. Iemand sou bietjie verder aanlees die oproep wat kom later. Die inset in die inleiding teks, daar sluit nou 'n vierde engel aan by die eerste 3 wat steeds vlieg. Hierdie engele het verdwyn van die toneel, maar hulle vlieg steeds van die boodskappe wat hulle gebring het gaan nog steeds na die wêreld toe uit in die mense. Simbolies terwyl engele van God hierdie werk aanvoer as generaals, wil ek dit nou in ons terme. Hy herhaal die tweede engel boodskap. Hy verlig die aarde met 'n heerlike lig en groot krag gaan gepaard met sy aankondiging. Hy doen 'n laaste beroep op die bewoners van die aarde om uit Babelon uit te kom voordat God se so oordeele oor hulle kom. Hy kondig aan dat die Satan nou volle beheer oor die dinge van die wêreld bekom het en die wat gemeenskap met hulle het, sal deel in hulle pla wat God oor hulle gaan bring binnekort. Hierdie is die slottonele wat beskryf word, geliefdes. Ek lees verder. Hierdie is 'n werklike engeel, maar die boodskap en op boodskappers wat hy verteenwoordig is, die oorblyfsel kerk in die laaste dae. Dit simboliseer ook die krag van die Heilige Gees in die laat reën wat hulle sal vergesel en betekenis aan die boodskap gee. Dit voorspel ook dat daar nog mense, veroudaas uit Babelon uit sal kom om die kerk van God op aarde of by God se so kerk op aarde aan te sluit en die werk te help voltooi. Dit het gebeur ook dat baie wat lank getrou was aan God in die tyd afvallig gaan word. Dwaleer gaan aanhang en uitgeskit word uit God se so kerk uit. As u bewus van die sloteniele van die wêreld is, is daar nodig vir 'n vierde engel om by die ander aan te sluit om vir oulaas die gene wat nog bygekom het te waarsku oor die dinge wat gaan gebeur. Onthou die engele boodskappe was kerk historiese tydperke wat aan spesifieke tydperke gekom het met boodskappe. Maar nou sê daar 'n engel aan in die huidige tyd vir ons wat lewe. Mag ons daarop wagslaan. Ek lees vir u die, die teks, die boodskap van die tweede engel. Die drie engel boodskappe van Openbaring 14 'n spesifiek ontwerp om volk om 'n volk voor te berei vir die koms van Jesus. Hulle openbaar die planne van God en ontmasker die planne van die duiwel. Geliefdes, hierdie is absoluut nodig want Satan gaan versluier deur met sy werk. Ek lees verder. Die boodskap van die tweede engel gee hierdie plegtige waarskuwing Geval, geval het Babelon, die groot stad, omdat sy al die nasies wat drink het van die wyn van die grimmigheid van haar hoerery. Openbaring 8:14. Net soos die eerste Babelon teen God geveg het in opstande teen sy geboeie was, staan geestelike Babelon in opstand teenoor God. Sy stuur haar wynbekere van valse leerstellings rond om miljoene te mislei. Ellen White beskryf Babelon so: Die groot sonde teen Babelonne dat sy al die nasies laat drink het van die wyn van die grimmigheid van haar hoerery. Ek lees verder. Hierdie beker van dronkenskap wat sy aan die wêreld aanbied, verteenwoordig die valse leerstellings wat sy ontvang het as gevolg van haar onregmatige verbintenis met die grootes van die aarde. Die vriendskap met die wêreld bederf haar geloof. En op haar beurt oefen sy verderfelike invloed op die wêreld uit deur leerstellings te leer wat in teenoorgestelling met die duidelikste verklaringe van die Heilige Skrif is. Groot stryd bladsy 388. Hoëgery is 'n ongeoorloofde unie. Geestelike Babilon draai van haar ware minnaar Jesus af weg en verenig haarself met die staat of politieke magte wat nou saam smeer blak vir u sê die inset die boodskap van die tweede engel hierdie boodskap kom in werking in ons tyd ons wat God se weermag aangesluit het roep saam met die vierde engel om ons mense uit Babelon uit met ons lewens ons optrede ons woorde met beeinkomste met pen en papier of die moderne media roep ons uit Geliefdes, is, is daar 'n stem wat van u uitgaan op die regte wyse, takvol, met kennis, nadat u gebid het. Mense wat uit die beker van ons uiterlike vrou sataniese spiritisme en hakkies besoedel met dwaalder en godsdienstige lasteringe. Dis wat hierdie beker bevat. Wat daardie beker gedrink het, is mislei. Hulle groot dwaalleer en gaan indien hulle in Babelon afvallige kerk in hakkies bly volle beheer aan die sataniese magte oor gee. So dit gaan kom. Hulle gaan draai teen hulle familie, teen vriende en enige een wat nie konformeer nie, wanneer die tyd aanbreek en die genade deur gesluit het. Daar gaan 'n tyd kom wat Satan gaan sê: "Luister. Jy lê behoort eintlik aan my. Werk nou vir my en my weermag. Val mense aan." beledig mense verraai mense lewer hulle uit ek lees die satan werk toenemend deur die politieke godsdiensige magte van die wêreld en hy kry beheer oor mense lewens baie is nog mislei het nie die merk van die dier ontvang nie en sal reageer op die oproep en vernigting van die laat reën onder die 4de engel boodskap en uitvlug. Daar is mense wat nog gewaarsku kan word. 'n Kennis van die waarheid, 'n verhouding met God is ons enigste veiligheid in hierdie tyd van skeiding. Die vraag is aan watter kant van hierdie strominge beweeg ons? Ek lees vir u die teks. Hierdie eenheid van die kerk en staat soos beskryf in Openbaring 17 lei tot die toepassing van die merk van die dier. Babilon verteenwoordig 'n godsdiensstelsel wat die skrif verdraai en in menselike leeringe sentreer. Die tweede engel boodskap ge kombineer met die profesie van Openbaring 17 en 18 openbaar dit wat na die aarde kom as 'n oorweldigende verrassing. Die afvallige godsdiensstige magte sal verenig met politieke en ekonomiese magte om eenheid te bewerkstellig in 'n tyd van wêreldwyse krisis en rampspoed. Die tweede engele boodskap beur galling deurdringende oproepe in gebed tot gebed in ten minste drie gebiede. Eerstens maak dit 'n oproep op ons om getrou aan Christus en sy woord te wees. Kompromie in ons persoonlike lewens uh wil ek sê afsweer. Dit sal ons lei om aan die laaste oomblikke van die aardse geskiedenis met Babylon te verenigheid oorlog te voer teen die volk van Godgeliefdes. As ons nie ten volle oorgegee aan God verbind is nie, gaan ons aan die ander kant geskaad word. Tweedens, hierdie boodskap roep ons tot 'n geloof wat die toets van beproewing kan deurstaan. Die profeet van God doen 'n ernstige roep ons om 'n storm kom, moeddoenloos in sy woede, is ons voorberei om dit te ontmoet. Ons hoef nie te sê die gevare van die laaste dae sal binnekort oor ons kom nie. Alle het reeds gekom. Ons het nou die swaard van die Here nodig om die siele en murg van die vleeslike begeertes, aptyt en drange afsny, sê dit hier. Verstande wat oorgegee is om los gedagtes te dink, het nodig om te verander. Die gedagtes moet op God gesentreer word. Dit kom uit die boekie met God in die dagpreek. Goed, dis ons naakse vertaling daai. Derdens Hierdie boodskap doen 'n beroep op ons om ons vriende uit te nooi tot 'n intieme verhouding met Jesus en 'n begrip van Openbaring se waarhede vir die laaste uur. Wanneer ons stuur om te bid, laat ons hierdie spesifieke dinge bid. Eerstens, 'n duideliker begrip van God se woord, 'n groter liefde vir Jesus en 'n gesindheid vry van kompromie. Tweedens, 'n geloof wat die toets van beproewing kan weerstaan. Dardens kom ons bid vermoed om te getuig aan die gene rondom ons die inset die complot tussen kerk en staat herinner ons aan die gebeure in die midde-eeue satan se tegniek het baie verander het nie baie verander nie hierdie magte verenig nou met ekonomiese godsdienstige magte om beheer te kry oor almal ek glo dat satan gaan elke middel wat hy het nou inspann om mense te beweeg. Uh die leer van Billium en die leer van die Nikolaite, albei hierdie woorde in die Grieks en in Hebreëus is beheer van mense. Dis wat dit beteken. En Openbaring 13 sê baie duidelik die hele wêreld het verwonder agter die dier aangeloop. Of hulle dit vrywillig doen of deur dwang of deur ekonomiese, godsdienstige, politieke en gesondheidsredes maak nie saak nie. Ons moet wakker wees nou. Die tekens van die tye, die sesde seël, die dinge wat gebeur in die wêreld en die demoniese betrokkeheid van nafallige kerk tydes, die sesde trompet, kom tot 'n klimaks. Hulle ware karakter word nou geopenbaar. Ons lewe tussen die sesde seël en die sewende seël, ons lewe in die inset van Openbaring tussen die sesde en die sewende trompet, waar die sewe laaste plaak kom. Die wêreld is in 'n daal van beslissing. Daar is nie neutrale gebied nie. As jy nie God se merk, se magte kies nie, as jy beslis aan die ander kamp. Dit is die seël van God of die merk van die dier. Dit is die latreëns of die krag van dwaalinge. Jy moet nie vergeet dat een van die uh doelstellings van die 10 dae van gebed is om ons liggaamlik en geestelik gereed te kry om die latreën te ontvang nie. Wag dit nou gebeur. Net soos wat God se magte nou spesiale kragte gegee word om die werk te voltooi. Inspireer Satan sy magte en wend elke metode aan om sy doel te bereik deur psiektes, ellendes, krisisse op aarde in politieke, godsdienstige en ekonomiese en gesondheidskrisisse. Geliefdes, die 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 engele wat die winde vasgehou het, is besig om die winde te laat gaan. En die winde van stryd begin waai en ek lees in groot strel dat ons moet die Here bid nou die spesiale beskerming teen hierdie dinge. En as ons nie in 'n verhouding met die Here is nie, mag van hierdie dinge oor ons kom en ons siele afpoes vir die ewigheid. Dit is die gevaar. Dit beteken nie dat ons verwendig hierdie plaag en vryspring nie, maar die Here kan dit nog steeds terugwerk as dit in sy wilsbestek is en ek glo dit is. Die belangrike ding is dat indien ons dalk in 'n ramp van hierdie wêreld omkom, moet ons siel reg wees met God sodat ons nie afgeou word vir die ewigheid nie. Gebedstyd. Bid God se woord Openbaring 14 vers 8: "Geval, geval het Babel, die groot stad, omdat sy al die nasies laat drink het van die wyn van die grimmigheid van haar hoerery." Babel het geval, eerste gebed. Ewige Vader, afgesien van u heilige woord is daar niks in hierdie wêreld wat vertrou kan word om 'n vaste en betroubare grondslag vir die lewe te voorsien nie. Help ons om ons lewens op te bou deur u die genade, deur u die Heilige Gees en op u woord alleen. Amen. Die tweede gebed wat ons gaan lees, sê dit al die nasies wat drink. God, ons bevoorreg Ons is bevoorreg om u te ken en 'n begrip van die waarheid deur u die woord te hê. Ons erken ook ons verantwoordelikheid as gevolg daarvan. Vandag bid ons vir die miljarde mense wat vasgevang is in valse godsdienste. Help ons om hierdie waarheid te om hierdie waarheid te wys oor wie U is. Om alle hierdie waarheid te wys oor wie U is en hoe veel hoe veel u hulle liefhet en dat u wil hê dat hulle in die volheid van die waarheid moet inkom. Amen. Derde gebed, die wyn van die grimmigheid van haar onsuidelikheid. Jesus, ons erken dat ons soms afgelei is deur talle illusies en die satanse versoekings. Soms hou ons op om na u te kyk en eerder op onsself in selfsugtige ondervindinge te fokus. Vergeef ons asseblief, verlos ons van die toegewings aan ons vleeslike natuur en vestig in ons die oorwinning wat net U kan bied. Amen. Daar is ander gebedsvoorstelle vir u as u in groepe verkies of in die gesin saam verder wil gaan. Dankie en lof. Gê dank vir spesifieke seëninge en loof God vir sy goedheid. Belydenis in 'n paar minute vir privaat beleitnis en dank God vir sy vergifnis. lyding. Vra God om wysheid te gee vir heilige uitdagings en besluite. Ons kerk bid vir streeks en wêreldkerk behoeftes. Plaaslike versoeke, bid vir die huidige behoeftes van kerkdimate, bid ure, agb familie en bure. Luister en reageer. Neem tyd om na God se stem te luister en in lofprysings of sang te reageer. Voorstellers van liedere wat u kan sing om u op te hef, veral as u 'n groep is, wil ek u aanmoedig om weer te links tussen die lesings deur hierdie liedere te sing soos in die verlede. Let your heart be broken. Wants to every man and nation. We know not the hour. Softly and tenderly. Jesus is calling Siri Litna. Then your eyes upon Jesus pass me not o gentle savior onward christian soldier sound the battle cry liefdes ons vluit af dankie dat jy deelgeneem het neem nou tyd om in gebed met u skepper te praat gaan op u eie of op in die groepie waar jy is en bid in paartjies van 2 om die beerd Alternatief kan jy afsonderlik privaat in 'n gebedërens paslik waar paslik is gaan bid. Hou u gebede kort en betekenisvol as u in die openbaar of tussen ander mense verkies. Indien en enige persoonlike navraag het, kontak die plaaslike leraar of die groepleier. As u enige navraag oor die aanbidding het, kan u my kontak op die e-pos wat daaronder verskyn. Grieftes mag die Here vir u seën dat terwyl ons die einde van hierdie 10 dae van gebed nader dat net die einde van u pad met die Here sal wees nee. Geliefdes, ons begin die dinge van die einde van hierdie wêreld. En kom ons volhard daarin. Kom ons maak 'n verbond van opoffering met die Here om elke dag tyd op sy te sit en deur die dag as jy met die Here wandel, praat met hom. Kom ons bid saam. Duerbare Koning Jesus, ons het weer eens gedoen wat vir ons voorgeskrewe was. Maar ons wil dit doen omdat u gees ons dring in ons harte. Ons wil by die vierde engelse boodskap aansluit. Ons wil deel wees van die seëninge wat daarmee gepaard gaan. Ons wil daar die krag ontvang om die waarheid te glo en te kan verkondig met vrymoedigheid. Here verwyder die dinge wat ons so maklik ombring in ons swakhede en in ons sondes om ons. En as die Satan, liewe Here, aanvalle teen ons mik in hierdie tyd, wil dit afweer met alle geweld. Hier is met alle wat nie hierdie boodskap en nog het nie en wil gee dat elkeen wat wil, liewe Here, wat die oproep van openbaring hoor, sal uitkom uit Babelon uit met hierdie boodskap. Amen. Geliefdes, die Here seën vir u, mag dit vir u goed gaan tot ons mekaar dan weer sien. U kan nou verdeel in groepies of by jouself u eie privaat gebed voor die Here gaan plaas. Amen.